is after your decision. Wat het gebeur nadat jy die Here in jou lewe aangeneem het? Oh, since I met Jesus. Ek het nou vrede, ek kan slaap, ek het versoen met my familie. Dit het gebeur. Now you sharing your testimony after Jesus. En die vyfde een is, wat sou gebeur het as jy nooit Jesus ontmoet het? If I never met Jesus, wat sou ek sou gesterf het, ek sou gedit het, ek sou... Amen? So, hier is nou vir ons 'n leerskool vanmôre. Because we need to share the gospel of Christ. As per die gospels, gaan dan heen en maak disippels. So nou kan ons die ding gebruik. So wat is die eerste ding? Nommer 2. Before, né? Die middel een is die turning point. Hou jou hand lekker aso. Die vierde een is after the decision. En die vyfde een is, if I have never met, as ek die Here nooit so ontmoet het nie. Before Christ, decision, yeah, before Christ, permission, before Christ, turning point, after your decision, what should have happened if I never met Jesus? So in 5 stappe kan jy jou testimony deel met ander. Amen? Amen. En ek wil julle nie challenge nie, I don't want to challenge you. Maar ons almal het 'n ministerie gekry om vredemakers te wees. We know the need that is there. Ons weet wat is die nood hier buite. En ons weet wat dit is om in sonde te leef. Maar ons weet wat dit gekos om uit te kom. Is so jy het getraai, maar iewers het die Here net gekom en He just overwhelmed you en daar gaan ons. Sure. So dit is wat ons wil deel. We must make hierdie lewe van ons moet ons reël maak. We must make it real. Ek gee nie om wat het jy deurgemaak nie. Wie wat sê die Here vir my vanoggend? Ons probeer onsself te veel regverdig. Ons probeer onsself te veel regverdig. Ek wil my justify. Here sê, dit vat soveel krag vir jou om jouself te regverdig. That is what makes you weak en wat jou moeg maak, want jy wil jouself regverdig in elke ding wat jy moet deurmaak. Jy wil jouself regverdig vir jou man, jy wil jouself regverdig vir jou kinders, jy wil jouself regverdig met die werk. But God said, just lay down your life and become a vessel. Kom net tot die plek waar jy rus. Ek sê, ja, ek het so baie goed wat ek is nou pastoor, nou moet ek so lyk. Ek is in die werk, ek moet so lyk. Ek is in my familie, maar ek probeer myself nog. Hoeveel goed het jy om jouself gebou? Maar jy spandeer soveel energie om daai goed in plek te hou. Wanneer die Here jou besoek dan, of wanneer jy vir mense moet share of deel, ja, maak nie saak of mense jou verstoot het. Joseph was gereject omdat hy sy droom bekend gemaak het aan sy broers. But he still shared his dream with them. Because even the rejection in his dream, he saw his father, he saw his brothers. Hy het gesien hoe hulle terugkeer na hom. Hy het die bakkers se droom vir hom uitgelê, hy het die skinkers se droom vir hom uitgelê, hy het Farao se, but he still carried the dream that God gave him. Nou sê ons, hey Joseph, jy moes nie geshare het nie. But he still shared. He still shared the gospel of Jesus Christ. Al was hy uit
verloon, het hy dit nog steeds geshare, because in God, he saw, God will restore those brothers. Dieselfde manne wat hom verkoop het, hulle was dan nog die 12 stamme van Israel. Dis sy rejectors, murderers, hoe jy kan hulle amper moordenaars doen. But he still shared his dream. Because in God it was fulfilled. Hy het nie gesê, Farao is 'n heiden en dit en dit nie. He still understood the dreams. Hy het nog steeds vir Farao die droom uitgelê. Daniel het nie gesê, die koning is 'n dit en 'n daai, of die koning is 'n, hy dien afgode nie. Hy het nog steeds die drome uitgelê. He still trusted God to give him the ability to share what he needed to share. So nou vra ek vir myself, wat hou ek 'n plek? Wat kos my effort? Want ek wil nie share nie. I don't want to share.